U luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. 'n Vervolgverhaal. As die wêreld om jou kantel, geskryf deur Ellen K. Wood. Dit was 'n koel sondagnag in April toe sy oupa oorlede is. Sy ouma het hom omstreeks 3 uur die oggend wakker geskud. Haar oë was wild van vrees. Sy oupa het geroggel en sy oë was glaserig, half deurskynend toe hy oor hom buig. Rilling op rilling het deur sy lyf gegaan. Hy het nog nooit gesien as iemand sterf nie, maar het onmiddellik besef dit is wat besig was om te gebeur. Sy ouma het verdrietig gekerm en die heeltyd sy oupa se kop met deernis gevryf. Hy het probeer dink wat om te doen. Hy het die ambulans gebel, toe vir tannie Miems, sy ouma se vriendin van die gebedsgroep, en oom Koos. Hy het een van die paramedici herken as 'n oud leerling. Hulle het lank probeer om sy oupa te red, maar daar was niks wat hulle kon doen nie. Dit was waarskynlik hartversaking of 'n beroerte, het een van hulle gesê. Al waaraan hy kon dink, was dat sy lewe nooit weer dieselfde gaan wees nie. Sy ouma het soos 'n slaapwandelaar rondgedwaal, skaars bewus van hom. Hy kon huil van verligting, toe tannie Miems uiteindelik daar aankom, later ook Etienne se ouers. Hy het die dominee se stem ook gehoor terwyl hy in 'n stadium in sy kamer weggekruip het. Iemand het koffie voor hom neergesit, maar hy kan nie onthou of hy dit gedrink het nie. Hy het soos 'n toeskouer in sy eie huis gevoel, gekyk hoe getroue vriende sy ouma probeer vertroos. Daar is gepraat van begrafnisreëlings, van die myn se begrafnisskema. Iemand sou bel, hy weet nie eers wie nie. Hy het die heeltyd sy oupa se oë voor hom gesien. Moes hy probeer het om totsiens te sê? Sou sy oupa ooit gehoor het as hy probeer groet het? Hy glo nie. Teen 6 uur het dit gevoel of sy kop gaan bars. Moet hy skool toe gaan? Wat is hy veronderstel om te doen as iemand doodgaan? Hy weet nie. Al waaraan hy kon dink was om vir meneer Renier te WhatsApp. Hy sou weet wat om te doen. Meneer Renier se bakkie het skuins voor 7 voor die huis gestop. Hy was so verlig om hom te sien. "Is jy okay, Willem?" het sy meneer besorg gevra. "Natuurlik moet jy nie skool toe kom nie." Hy het aangebied om met enige iets te help. Willem moes net bel. Later het Etienne ook 'n boodskap gestuur. Blomme is afgelewer. Hy het gehuil van verligting toe oom Koos se motor laatmiddag stilhou. Hy en Tansari het oorgevat. Bakke kos is afgelaai. Hy was dankbaar, want hy het die heel dag niks geëet nie. Die aand het sy ouma geweier om in haar en oupa se kamer te slaap. Hy het aangebied om op die bank in die voorhuis te slaap sodat sy in sy bed kon slaap. Oom Koos hulle was in die spaarkamer. Die volgende dag moes hy saam met oom Koos na die begrafnisonderneming toe gaan. Sy ouma was nie in staat nie. Sy oupa het lank al reeds gesê hy moes veras word. Hy het in sy en ouma se doodsboekie geskryf watter gesange gesing moes word tydens die diens. Hy het foto's van sy oupa in 'n album gesoek. Oom Koos en Tansari het 'n kort huldeblyk en bedankings geskryf. Die begrafnisondernemer het alles gevat en verder vir die res gesorg. Die susters van die kerk sou vir die verversing sorg. 'n Groot verlatenheid het soos 'n kombers oor hom kom lê. Hy het gewens die roudiens was al verby. 10 uur Dinsdag aand was hy nog waawyd wakker toe sy foon ping. As hy net sy oupa se oë kan vergeet. "Ai Willem, ek is jammer
om van jou oupa te hoor. Ek dink aan julle. Groete Esmy. Baie dankie. Hy wonder waar het sy nommer gekry. Ek het jou nommer in Juffrou Hofman se leer gekry. Hoop nie jy gee om nie. Glad nie. Moet ek reël dat iemand jou huiswerk kry? Dit sal baie help. Hy het nog nie eers aan huiswerk gedink nie. OK, ek maak so. Sê as ek met nog iets kan help. Is jou ouma OK? Nee. Sy's baie vreemd, soos 'n slaapwandelaar. Dis 'n skok. My pa was ook so na my ma. Sal dit regkom? Ja, maar dit vat lank. Jy moet geduldig wees. Help maar waar jy kan. Dankie. Ek probeer. Probeer slaap, dit help. Dankie. Jy moet ook lekker slaap. Lank na 12 rol Willem nog rond. Die bank is nie gemaak om op te slaap nie. Dit voel of hy in 'n hangmat lê. Sy ouma wou al lank al 'n ander sitkamer stel koop, maar het nog nie so ver gekom nie. Sy oupa se oë spook by hom. Sy gedagtes bly maal en maal totdat sy kop naderhand wil bars. Esmy het gesê, dit kan lank vat vir sy ouma om oor die skok te kom. Hoe lank is lank? Sê nou net, sy kom nie gou reg nie. Wat gaan hy doen? Hoe is hy veronderstel om haar te help? Hoe kan hy volgende jaar weggaan en haar alleen los? Wat gaan hy in elk geval volgende jaar doen? Here, wat gaan van hom word? Helene, kyk net na hierdie verslag wat daardie kind vir my geskryf het. Wat weet sy hoegenaamd van wat ek vir my kinders in die klas probeer leer het van 'n beskrywende opstel, sê Ronel Linde ontstel en bars in trane uit, toe hulle na die moderering saam motor toe stap. Helene se oë gly oor die verslag. Die angel in die laaste opmerking laat haar net haar kop in ongeloof skud, maar sy sê niks nie. Wat kan sy sê? Ronel is 'n konsensueuse, perfeksionistiese onderwyser wat hierdie verslag nie maklik gaan verwerk nie. Trouwens, sy dink nie Ronel het al in die 20 jaar wat sy skool hou so 'n negatiewe verslag oor enige iets gekry nie. Helene sug terwyl sy haar tas in die kattebak sit. Sy het met die beste voornemens na hierdie modereringsvergadering toegekom. Besluit, sy sal dit met 'n oop gemoed benader. Sy het nie kwaad geword toe sy 'n hele stel nuttelose gekleurde penne moes koop, omdat hulle 'n bruin pen moes gebruik om vanmiddag die ander onderwysers se werk te modereer nie. Sy het haar ingehou oor die stapels vorms wat sy moes afrol vir die kinders se assesseringsleers. Sy het haar meer beteel toe hulle vanmiddag besef, die vakadviseur is nie self hier nie. Daar is blykbaar 'n noodvergadering wat hulle moes gaan bywoon by die distrik. Hulle moes self besluit wie gaan wie se werk modereer en die verslae invul. Die departementshoof van die buurskool sal die vorms by die vakadviseur besorg. Sy het op haar tande gebyt toe sy uitvind hulle moes slegs taak 1, dis die luisteroefening, en taak 2, die opstel, merk en dan 'n verslag invul. Maar na 'n beginneronderwyser se afbreekende verslag kook haar bloed behoorlik. Iemand moet asseblief vir haar verduidelik hoe vanmiddag se gebeure waarde toevoeg tot die onderwysstelsel, want sy kan dit nie insien nie. Hoe kan 'n beginneronderwyser in die posisie geplaas word om 'n ervare onderwyser met 'n honneursgraad in Afrikaans met lof geslaag en 'n kursus by professor Hans Du Plessis se skryfskool te evalueer? Dit wat Ronel al van opstelle vergeet het, moet die snuiter nog leer. Eintlik was dit nie regverdig teenoor enige een van die twee nie. Nee, dit maak glad nie sin nie. Ek het nie 'n merkie op een van daardie kinders se opstelle gemaak nie en ook nie hulle punte verander nie. Mevrou Kloete is 'n ervare onderwyseres en trots op haar werk. Ek het net geskryf
dat haar werk goed is. Dit is immers die waarheid. Daardie kind het natuurlik nie 'n idee wat sy eintlik veronderstel was om vanmiddag te doen nie. Sy dink sy moet iets negatiefs vir jou skryf. As ek jy is, bær ek daardie papier in jou leer en vergeet daarvan. Ek gaan nie eers myne lees nie, probeer Helene haar kollega troos, toe sy by die skoolhek uitry. Ja, maar dit gaan na die vakadviseur toe. Wat moet sy van my dink? Snik Ronel verder. Sy sal baie goed weet, dis nonsens. Sy het baie respek vir jou, anders sou sy jou nie gevra het om te help distriksvraagstelle opstel nie. Sy gaan waarskynlik ook net daardie spulvorms in 'n leer indruk en dit dalk nie eers lees nie. As jy my vra, is dit ook net deel van die papieroorlog om indrukwekkend te vertoon. Vir ons is dit van nul en geener waarde nie. Ja, maar dit is die beginsel. Dis nie reg nie, antwoord Ronel en begin weer huil. Ronel, ek sê jou wat, kom ons gaan na die koffiewinkel toe en gaan eet 'n groot stuk koek. Dan gesels ons lekker oor alles behalwe skool en ons vergeet heeltemal van hierdie middag. Daar is niks wat ons daaraan kan verander nie, maar ons kan beheer hoe ons daarop gaan reageer. Wat sê jy? Jy is seker reg, sug Ronel en blaas haar neus. Het jy die spelfoute in haar verslag gesien? Helene skud haar kop en albei proes van die lag. Red nou 'n nasie met sulke onderwysers, sê Helene. Helene, het jy al die teetuin se nuwe wortelkoek geproe? Dis verruklik. Anke sit stil in die kerkbank langs Ilse en van haar registerklas kinders en kyk hoe die mense instroom. Willem se oupa was duidelik bekend en geliefd, want die kerk is stampvol. Sy is verbaas om soveel onderwysers en kinders te sien. Heelwat van die mansafrigters sit by Arno en die eerste span. Hulle lyk deftig met hulle eerste span pette. Sy sien ook vir meneer Botha en Venter en al die ander intersang onderwyseresse. Toe die kerkklok lui, vra die begrafnisondernemer die gemeente om te staan. Die prentjie van die groot seun met sy arm lomp om die verwese ou tannetjie se skouers tref Anke onkant. Sy raak so aangedaan dat die trane onwillekeurig oor haar wange loop. Een van die tweeling druk 'n sneusie in haar hand. Snikke is oral in die kerk hoorbaar. Sy hoor nie 'n woord van die diens nie. Haar oë bly vasgenaal op die bewoë matriekseun wat sy bes probeer om sterk te wees vir sy ouma. Sy kry hom innig jammer. Die afwesigheid van sy eie ouers verklap nog 'n hartseer verhaal. Iewers in die kind se verlede. Hoeveel ander kinders sit elke dag voor haar met verdriet in hulle harte? Sy sal moet probeer om die kinders beter te leer ken. Maar wanneer en hoe? Sy is verlig toe die diens uiteindelik verby is en hulle die kerk verlaat. Sy gaan simpatiseer nie met Willem nie. Sy sal dit later doen. Sy kan sien hy is oorweldig deur emosie. Sy is emosioneel gedreineer toe sy die woonstel deur agter haar toemaak. Sy wou nog vanmiddag aan haar opdragte gewerk het, maar weet nie of sy die krag het daarvoor nie. Sy gaan maak koffie en dan gaan pak sy haar naweektas. Die lang naweek by haar ouers saam met Arno les soos die Himalajas voor haar. Die onvermydelike het nou aangebreek en sy weet nie of sy kans sien daarvoor nie. Verlede Sondag het sy uiteindelik die moed bymekaar geskraap en die foon nader getrek. Sy het die weg van minste weerstand gekies, haar pa. Sy het met die deur in die huis geval, hom vertel van Arno en gevra dat hy haar ma moet sê. Sy het die waaksaamheid in sy stem gehoor, toe sy vlugtig oor Arno uitgebrei het. Hy het sy bes gedoen om ondersteunend te klink. Toe was haar foon doodstil. Sy weet nie wat die ergste is nie, haar ma se tirades of haar stilswaaie. Die uitnodiging het eers 3 dae later gekom,
weer van haar pa af. Jou ma sien uit om julle te sien. Sy het hom nie geglo nie. Sedertdien het sy nog nie 'n woord van haar ma gehoor nie, selfs nie eens 'n WhatsApp boodskap nie. Maar Arno het voet by stuk gehou. Kuier gaan hulle môre kuier. Hulle sal môreoggend vroeg ry, want dit is nou reeds te laat. Nie een van hulle wou die begrafnis mis nie, en die paaie is te sleg om in die donker te ry. Sy het haar pa Dinsdag gebel en verduidelik dat hulle eers die volgende dag sal deurkom. Is ma kwaad vir my? Sy praat glad nie met my nie, het sy reguit gevra. Nee my kind, sy is nie. Praat maar met haar wanneer jy hier kom, is al wat sy uit hom uit kon kry. Anke sleep haarself na haar lesenaar toe en maak haar rekenaar oop. Dit help nie om haarself te bejammer nie. Sy moet haar werk doen, anders gaan sy volgende week spyt wees. Willem, hier is mense vir jou, roep Tansani van die sitkamer af. Dit is reeds sterk skemer. Na die roudiens was hy gedaan. By die eerste moontlike geleentheid het hy homself verskoon en in sy kamer gaan wegkruip. Hy kon nie meer nie. Hy is Tansari ewig dankbaar, omdat sy ouma gistermiddag so ver gekry het om terug te trek na haar kamer toe. Sy het vir ouma ander linne gekoop en oom Koos het ouma hulle se bed met die gastekamers in omgeruil. Die kind kan nie so op die bank bly slaap nie. Sus, sy rug sal dit nooit hou nie, het sy aangehou. Sy ouma het traag ingestem, maar darm. Dit was salig om sy eie ruimte terug te hê. As hy net sy oupa se oë kan vergeet. Toe hy by die voordeur kom staan Esmy en Esmarie voor die deur. Die een met 'n groot bak kos en die ander een met papiere. Ek en sus het gou na die begrafnis vir julle lasagne gemaak. Ek weet daar's waarskynlik baie begrafniskos oor, maar jy kan dit vries vir later. Laat dit eers heeltemal afkoel. Dankie, antwoord hy ongemaklik. Hy loer na die bakkie voor in die straat en sien 'n man daarin sit. Wil julle inkom? Onthou hy skielik sy maniere. Nee, dankie. Pappa moet net nog gaan werk. Ons is haastig. Hy is die week terug op nagdiens. Ons het jou huiswerk ook vir jou gebring en 'n kaartjie van die registerklas af. Almal het dit geteken. Esmarie oorhandig die papiere en die kaartjie. Willem het nog nooit weer aan skoolwerk gedink nie. Hy sien nie kans om nou na die kaartjie te kyk nie. O, dankie. Ek het seker baie gemis. Dit is daarom net 4 dae se werk, maar dit sal jou die hele naweek besig hou, sê Esmarie. Ek waardeer dit, antwoord hy skor. Die vogtigheid wat aan sy oë opwel, laat hom ongemaklik wegkyk. Vat dit dag vir dag, uur vir uur, dis hoe ons dit gedoen het, sê Esmy. Hy knik met sy kop. Dan sien ons jou na die lang naweek, groet hulle. Esmy wuif weer voor sy in die bakkie klim. Daardie engine kort aandag ding Willem, toe die voertuig wegry. Hy onthou skielik, sy oupa wou nog hierdie lang naweek hulle motor se olie aftap. Hy moet dit dalk maar doen. Hy het sy oupa al baie daarmee gehelp. Dit sal dalk sy gedagtes aflei. Oupa, dit sal nie dieselfde wees sonder jou nie. Net voor 12 draai Arno by haar ouers, sê ek in. Moenie so benoud lyk nie, alles sal reg uitwerk, praat hy haar moed in. Ek deel nie jou optimisme nie. Ek ken my ma. Ek het nog nie 'n vrou ontmoet wat nie voor my charme geswig het nie, terg hy. Sy proes van die lag. Vind gat, sê sy. Albei bars kliphard uit van die lag. Haar pa en ma kom albei uit om hulle te groet. Dag ma, groet Anke en mik om haar ma te soen. Haar ma se omhelsing is stug. Anke se moed sak. Hierdie gaan nie 'n maklike naweek wees nie. Hulle laai die bagasie af en Anke wys vir Arno sy kamer voordat hulle aansit vir ete. Dit ontgaan Anke nie
dat haar ma baie moeite gedoen het nie. Sy het haar gunsteling geregte voorberei: skaaphout, pampoenkoekies, groenbone, gebakte aartappels en soetwortels. Hierdie lyk soos 'n feesmaal, tannie. Dit gaan baie lekker wees, sê Arno opreg. Ek het dit spesiaal vir Anke gemaak. Dit is haar gunsteling kos. Dankie ma, ek waardeer dit, antwoord Anke ongemaklik. So, Anke sê vir my dat jy haar baie help met haar studies, breek Anke se pa die stilte. Ek probeer waar ek kan, oom. Daar is darm vakke wat hier en daar ooreenstem. En watse vakke gee jy? Vra haar ma. Anke skuif ongemaklik rond op haar stoel. Kon hulle net eers gewag het voor hulle met die ondervraging begin nie. Ek gee lewensoriëntering vir die graad 12s en lewenswetenskap vir die graad 8s, tannie. Arno gaan van volgende jaar af vir die graad 10s fisiese wetenskap gee, voeg Anke vinnig by. Sy vang Arno se oog vlugtig en sien die vonkel daarin raak. Hy besef sy wil hom beter laat lyk voor haar ouers, dink sy skuldig. Wou jy altyd 'n onderwyser geword het, Arno? Vra haar ma. Anke voel of sy in die vloer kan wegsink. Nie aanvanklik nie, tannie, maar dis hoe die lewe vir my uitgewerk het. Ek is egter nie spyt daaroor nie. Hoe so? Vra Anke verbaas. Hy het nog nooit genoem dat hy eintlik iets anders wou doen nie. Ek het keuring gehad om medies te gaan studeer, maar met die voortsleepende droogte en my pa se siekte daardie jare was daar nie geld nie. Ons het my studiegeld gebruik vir my pa se kankerbehandelings en ek het gehoor van die indiensopleidingspos by ons skool via familie. Die onderwys was in elk geval my tweede keuse. Ek is vandag glad nie spyt nie. Ek geniet dit verskriklik om 'n verskil in jong mense se lewens te probeer maak. Anke gaap hom oopmond aan. Jy het my dit nooit vertel nie. Jy het my nooit gevra nie, antwoord hy en knipoog vir haar. En jou pa? Is hy oukei? Vra haar pa. Hy is ongelukkig 2 jaar gelede oorlede, oom. My oudste broer het nou die plaas oorgeneem. Ek is baie jammer om dit te hoor, Arno. Dit moes seker vir jou ma baie erg gewees het, sê haar ma simpatiek. My ma is al oorlede toe ek nog in die laerskool was, tannie, in 'n motorongeluk. Sy en my kleiner sussie. Anke voel hoe die bloed uit haar gesig dreineer. Hoekom het hy haar nog nooit al hierdie dinge vertel nie? Dis nie iets waaroor ek elke dag praat nie. Anders kan 'n mens maklik in selfbejammering verval. Die lewe moet aangaan, sê Arno, asof hy haar gedagtes kan lees. Sjoe, ek kan dit my nie indink nie, sê haar ma geskok. Wel, solank jy net geniet wat jy doen, is dit al wat saak maak. Dit lyk vir my of my dogter ook die onderwys geniet. Verander haar pa die onderwerp vernuftig. Behalwe vir die vorige week, toe sy amper bedank het na die ouer aanddrama, dink ek ook so, oom. Watter ouer aanddrama? Vra haar ma. Anke se hart mis 'n slag. Sy het nooit vir haar ouers daarvan vertel nie, want dit sou net weer moeilikheid veroorsaak het. Toe 'n ouer haar so gevloek en geskel het, omdat sy kind Afrikaans gedryf het, dit was uiters onsmaaklik, antwoord hy voordat Anke kan keer. O, sy het ons niks daarvan vertel nie, sê haar ma met saamgeperste lippe. Dit was nie so ernstig nie, ma, gooi Anke wal. Dit was ernstig genoeg dat ek die man amper bygedam het. In elk geval, die saak is daarom nou opgelos en Anke het nie bedank nie, sê Arno glimlaggend. Sy kan sien hy vind haar verhouding met haar ma amusant. Anke sê nie veel nie, haar ma is ook stil, soos 'n storm wat broei. Na ete verdwyn die 2 mans saam. Anke is verlig om te sien Arno vind aanklank by haar pa. Sy en haar ma dek die tafel in stilte af. Het ek so erg gesondig dat ma my weer eens moet ignoreer? Ek jou ignoreer? Dit is jy wat my heeltemal uit jou lewe uitsluit. Jy is die een wat my nie wil vertel van wat in jou lewe aangaan nie.
Ons word nie vertel as jy probleme by die skool het nie en jou pa word opgestook om by my voorbrand te maak as jy 'n nuwe vriend het. Wat verwag jy van my? Anke bly 'n ruk stil. Maar ma is die een wat nog altyd ma se mond uitspoel oor die onderwys en onderwysers. Ma sien neer op die beroep en mansonderwysers in die besonder. Ma weet dit. Hoe verwag ma moet ek die vrymoedigheid hê om ma iets te vertel? Ek sien nie neer op onderwysers nie. Ek voel maar net mansonderwysers verdien nie genoeg om vir 'n gesin te sorg nie. Dis al. Anke sug. Ek wil nie altyd net beklei nie, ma. Ek is jammer as ek ma seer gemaak het. Dit is nie maklik om 'n ouer te wees nie, my kind. Jy sal dit nog uitvind. Anke weet dit is die naaste aan 'n verskoning wat sy by haar ma sal kry. Vir 'n rukkie werk hulle in stilte. So, wat dink ma van Arno? Hy lyk na 'n heel aangename mens, antwoord haar ma saaklik. Maar hy gaan nooit soveel geld verdien soos Frans nie, nee, sê Anke eisig. Daar heers 'n doodse stilte. Anke kyk haar ma onderlangs aan. Sy is nie gewoond daaraan dat haar ma sommer argument los nie. Frans trou oor 'n maand, maar nie met die meisie waarvoor hy jou gelos het nie. Dis iemand anders. Dis 'n moedtroue. Tannie Sonja is platgeslaan. Nooit, skree Anke en slaan haar hand oor haar mond. Sy vergeet skoon dat sy kwaad is. Lyk my, hy is nie sy oupa. Kwyl oor elke rok wat verbykom, sê haar ma koel. Anke snak na haar asem. Mamma, skaam jou. Albei van hulle bars hysteries uit van die lag. Die rusie van net nou, vergete. Later die middag lê Anke en Arno in die verhitte swembad in die flou aprilsonnetjie, terwyl haar ouers 'n bietjie gaan skuinsle het. Waarheen het jy en my pa so vinnig na ete verdwyn? 'n Man weet wanneer hy hom uit die voete moet maak. Jou pa het oorweeg om vir julle bokshandskoene te vat, moet ek bysê. Sy kan sien, hy geniet elke oomblik van die situasie. Anke spat hom speelsnat. Sies vir julle. So, het ek nou die toets geslaag? Ek dink sy hou meer van jou as wat sy wou. Sien, ek het jou mos gesê. Sy sal soog voor my charme, antwoord hy vroom. Anke spat hom weer nat. So, as jy keuring vir medies gehad het, hoeveel onderskeidings het jy dan aan die einde van matriek gehad? Vra Anke nuuskierig. 8 en 'n gemiddeld van 90. En ek het keuring by 2 universiteite gehad. Tevrede? Anke gee 'n lang uitgerekte wolwe fluit. Wag tot my ma dit hoor, dan neem sy jou beslis aan. Al die bekommernis van die afgelope weke oor die verhouding is vergete. Arno kom dreigend nader. Ek dink nie dis nodig om soveel moeite aan te gaan nie. Daar is baie makliker maniere as aanneming, sê hy tergend en trek 'n gillende Anke saam met hom onder die water in. Skakel gerus môre weer in vir nog 'n episode.